Die kandelaar moes altyd brand binne in die tabernakel, later in die tempel, as 'n aanduiding van God se ewigdurende lig, en dat waar hy met sy volk besig is, daar is daar lig. Nee, die Here Jesus Christus, die lig van die wêreld. Dit is die doel van daai kandelaars, die volmaakte lig wat van God uit uitstraal. Sy Hemelse Vader, aan hierdie agtermiddaguur en hierdie geleentheid wat U vir ons gegee het, is ons baie baie dankbaar. Ons het soveel seëninge wat ons elke dag van U ontvang, maar dat U Uself deur U seun Jesus Christus aan ons geopenbaar het, is die grootste seëning in ons lewens. Ons dankie vir die vreugde wat ons in hom het. Ons dankie vir die verlossing wat ons in hom het. En dan wanneer ons hierdie boek lees, sy brief aan die sewe gemeentes in Klein-Asië, dan dank ons U vir die troos wat U deur hom aan die kerk van alle eeue bring. Ons bid dat ons dan geopende ore sal hê, dat ons inderdaad nie net hierdie woord sal hoor nie, maar dat ons dit ook sal bewaar, en dat ons hierdie getuienis wat ons hier het, dat ons dit ook aan ander sal oordra. Dat U die God is wat die geskiedenis in die hand hou, dat U seun Jesus Christus U agent is in hierdie wêreld om alles tot 'n einde te volbring. Ons vra dat U ons sonde dan vergewe in sy heilige naam. Amen. Ons het verlede keer het ons en die eerste keer het ons 'n bietjie algemene inleiding gegee tot die boek Openbaring. Verskillende maniere waarop mense die boek lees en interpreteer. Ons het versigtig na die eerste paar verse gekyk en toe het ons 'n bietjie verder gegaan en meer spesifiek gekyk na Johannes, sy omstandighede, waar hy was, en inderdaad dan ook die reaksie wat hy getoon het toe die opgestane Here Jesus Christus aan hom verskyn. So kom ons lees maar weer van die eerste vers af en dan lees ons daar die eerste 20 verse. En dan gaan ons vandag so 'n bietjie meer spesifiek kyk na die wie aan Johannes verskyn het en hoe hy homself hoe hy gelyk het toe Johannes hom gesien het. So die openbaring van Jesus Christus wat God hom gegee het om aan sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur en wat hy deur die sending van sy engel aan sy diensknegt Johannes te kenne gegee het, wat getuig het van die woord van God en die getuienis van Jesus Christus, alles wat hy gesien het. Salig is hy wat die woorde van die profesie lees en die wat dit hoor en bewaar wat daarin geskrywe is, want die tyd is naby. Johannes, aan die sewe gemeentes in Asië, genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons liefgehad het en ons van ons sondes gewas het in sy bloed en ons gemaak het konings en priesters vir sy God en Vader, aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het, en al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, sê die Here, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige.
ek Johannes, julle broeder en deelgenoot in die verdrukking en in die koninkryk en lydsaamheid van Jesus Christus, was op die eiland wat Patmos genoem word, terwille van die woord van God en om die getuienis van Jesus Christus. Ek was in die gees op die dag van die Here en ek het agter my 'n groot stem gehoor soos van 'n basuin wat sê, ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste. En skryf wat jy sien in 'n boek en stuur dit na die 7 gemeentes wat in Asië is, na Efese en Smyrna en Pergamus en Thyatira en Sardes en Philadelphia en Laodicea. Toe draai ek my om te sien watter stem met my gespreek het en toe ek my omgedraai het, sien ek 7 goue kandelaars. En tussen die kandelaars, een soos die seun van die mens met 'n kleed aan wat tot op die voete hang en gegord om die bors met 'n goue gordel. Sy hoof en hare was wit soos wol, soos sneeu en sy oë soos 'n vuurvlam. En sy voete soos blink koper wat gloei soos in 'n oond en sy stem soos die stem van baie waters. En in sy regterhand het hy 7 sterre gehou en 'n skerp tweesnydende swaard het uit sy mond uitgegaan en sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. En toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete. En hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende. En ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid, amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Skryf die dinge op wat jy gesien het, die wat is, sowel as die wat gaan gebeur. Die verborgenheid van die 7 sterre wat jy in my regterhand gesien het en die 7 goue kandelaars. Die 7 sterre is die engele van die 7 gemeentes en die 7 kandelaars wat jy gesien het is die 7 gemeentes. Goed, is maar goed dat 'n mens maar so met verdrag hier deurgaan. Die boek Openbaring, soos ons nou al reeds gesê het, is gedeeltelik apokalips, openbaring, met ander woorde, 'n beskrywing van die dinge wat aan die einde gaan gebeur. Dit is wat openbaring of apokalips beteken, maar dit is ook terselfdertyd profesie, profesie van hoe God se raadsplan in mekaar steek en dan veral hoe die Here Jesus Christus in die geskiedenis optree. En dit is ook 'n gewone brief. 'n Gewone brief wat deur Johannes aan 7 gemeentes in Klein-Asië gestuur moet word. So die Openbaring is nie iets wat verberg moet word nie. Dit is iets wat opgeskryf moet word. Alles wat Johannes sien, al die woorde wat hy hoor, moet hy opskryf en dit moet gaan aan die 7 gemeentes wat die kerk van alle eeue is. As ons praat van die woord 7, want dit is iets wat nou dikwels voorkom, ook in hierdie gedeelte, en ons gaan nog baie met getalle te doen kry in die boek Openbaring. Die getal 7 het te doen met Bybelse voltooidheid. Nou, die gedagte is, en hierdie is nou nie 'n streng dogma wat voorgehou word nie. Dit word nie in 'n belydenisskrif in die kerk ergens gesê nie. Maar die gedagte is dat die getal 7 bestaan uit die 3-eenheid, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, plus die getal 4 wat die skepping verteenwoordig. Hoekom ek dit nou noem, is omdat ons verder vorentoe in die boek Openbaring weer met die getal 3 ook te doen sal kry. Ons gaan nou daaroor ietsie verder sê, maar ook die getal 4 wat die skepping verteenwoordig. Die skepping, die 4 windrigtings is dan eintlik die ooste, die weste, die noorde, die suide, oral van alle kante af dit wat God geskape het. So 4 + 7
is 3. Maar ongeag of ons daardie verklaring aanvaar, die getal 7 dui op die voltooidheid van God se skepping, die voltooidheid van al sy werk. Dit gaan oor die voltooidheid van sy verlossingsplan. Christus het gekom en hy het die werk voltooi wat hy moes gedoen het. Dit gaan oor die voltooidheid, die voltooiing van sy finale oordeel wat aan die kom is in die wêreld. Dit dui op die algehele oorwinning ook. So dit is redelik maklik om daardie voltooidheid afleiding te maak ook wanneer ons verder in Openbaring sal sien dat die getal van die antichris dat hy 666 is. Met ander woorde, hy aspireer, hy wil graag by die getal 7 uitkom, maar hy sal nooit daarby uitkom nie. So 7 gemeentes, dit is dan ook die volle getal van God se kerk hier op aarde. So daardie 7 spesifieke gemeentes wat name het en hulle daar langs Efese so in 'n ry af, die 6 ander het so in 'n ry afgelê, wat beteken dat Johannes met die skrywe wat hy daar gehad het, kon dit dan nou maklik van die een na die ander. Maar die kerk van alle eeue word eintlik in hierdie gedeelte aangespreek. Nou moet ek eers 'n bietjie teruggaan op dit wat ons nou verlede keer behandel het, en dit is hierdie bekende seëngroet wat ons dan ook omtrent elke Sondag in die kerk gebruik. Die bekende seëngroet wat dan ook tipies is soos 'n Griekse brief ook begin het, genade vir en vrede vir julle. Maar die van wie dit kom hier is dan heel besonders. Van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, owerste oor die konings van die aarde en so meer. Ek het nou vandag met my, want as jy nou met die boek Openbaring werk, jy weet, jy lees en jy lees daaroor en jy kom elke keer weer amper sê tot nuwe vars insigte, nie dat die waarheid eintlik veranderlik is nie, maar baie keer sien jy iets nie raak die eerste keer nie. En ek kom toe onder die indruk, maar hierdie seëngroet is ook trinitaries. Met ander woorde, die seëngroet bevat ook dan die drie eenheid. Want ek het aanvanklik, en ek was 'n bietjie nog nooit daaroor heeltemal seker, ek het aanvanklik het ek gesê en het ek gedink dat die vir hom wat is en wat was en wat kom, dat dit op die Here Jesus Christus dui. Maar dan sien ons dat daar 'n verwysing is na die 7 geeste, en daarmee het ons nou almal rustigheid. Die 7 geeste dui dan ook op die voltooidheid van die werk van die Heilige Gees. So alhoewel daar staan 7 geeste, dink ons nie aan 7 aparte Heilige Gees nie, maar elkeen van daardie 7 gemeentes het die Heilige Gees aan die werk daar. So dit is die bedoeling van die 7 geeste, dit is die voltooidheid van God se Gees. En dan word die Here Jesus Christus eers genoem spesifiek. So daardie hy wat is en wat was en wat kom, moet dui op God die Vader. En ek is toe daarop tereggewys in my eie denke deur dit wat in Openbaring 4 staan. Nou Openbaring 4, en ek spring nou 'n bietjie rond, maar ons sal nog daarby uitkom. Openbaring 4 kom nou net na hierdie 7 briewe aan die 7 gemeentes. In Openbaring 4 is dit daai ongelooflike troontoneel. En dis by daai troontoneel dat God die Vader daar is, en hy word dan ook aanbid as die God van die skepping, die een wat alles gemaak het, en sy seun neem dan, of die lam neem dan die 7 seels by hom om die geskiedenis verder te ontvou. So die lam
en die Vader word baie duidelik onderskei in Openbaring 4 en 5. En daar word dit spesifiek van die Vader gesê in Openbaring 4 vers 8, word hy genoem hom wat is en hom wat was en hom wat kom. En dit is dan 'n verwysing na God die Vader, hy wat is en wat was en wat kom. Nou in 'n sekere sin is dit net so van toepassing op die Here Jesus Christus. Maar as ons dink, byvoorbeeld aan die einde van die boek Openbaring, sal die Vader sal op die nuwe hemel en op die nuwe aarde, so die Vader kom ook as het ware om die aarde sy volle heerskappy hier te kom uitoefen. Hy sal die trane van elke gelowige se oog afvee. Nou mense, ons daal so gewoond geraak om te dink dat die hemelse heerlikheid is daar. Ons gaan eendag hemel toe. En ek beklemtoon dit oor en oor en oor, God kom maak hierdie aarde net. En dit is nie te sê dat ons nie meer aardbewoners sal wees nie. Ons gaan nog hier op aarde wees in 'n nuut gemaakte aarde. So God is ook weer hier op hierdie aarde, God die Vader, en dat hy elke gelowige se trane van sy oë sou afvee. Dit is hy wat is en wat was en wat kom. En dan die sewe geeste en dan die Here Jesus Christus. So die trinitariese groet is nou daar, net soos ons dit baie keer anders ook uit die Paulus se briewe aan die gemeente voor. En die Here Jesus Christus, hy is die getroue getuie. Met ander woorde, hy het die waarheid gepraat toe hy hier op aarde was. Ek is die Christus, het hy vir Pilatus gesê en vir Caiaphas gesê. Die eersgeborene uit die dode, die owerste oor die konings van die aarde. En daar kry ons hom in sy majesteit, die majesteit wat ook ons nou van in Psalm 2 van geleer het en wat ons ook van geleer het in Psalm 110. Nee, julle sal nog onthou, ons het baie lank stil gestaan by Psalm 110, maar ook by Psalm 2. Aan hom, die gesalfde, is al die mag gegee en hy sal regeer met 'n ysterstaf. Ons sal meer daarvan sien vorentoe in die boek Openbaar. Dis nou wie hy is, maar wat het hy gedoen? Hy het ons lief gehad. Hy het ons lief gehad. Nie 'n oppervlakkige, ek is nou regtig mal oor jou of ek wil jou graag by jou wees of ek kan nie sonder jou leef, daai tipe van soetsappige liefde nie. Dit is 'n liefde waar die Here homself oorgegee het vir sy bruidskerk. Dit is die essensie van daardie liefde. En natuurlik daarby saam het ons gewas in sy bloed. So die twee aspekte van die Here Jesus Christus se persoon is hy was volgens die brief van die Hebreërs, volgens die orde van Melchisedek, was hy beide ons enigste hoëpriester, die een wat vir ons ingestaan het, maar hy is ook ons ewige koning. En natuurlik hier bring vervul hy ook die derde amp, die profetiese aksie, want hy gee aan Johannes hierdie openbaring van wat gaan gebeur in die geskiedenis. So, maar hier kom dit baie duidelik na vore. 'N koning, owerste oor die konings van die aarde. 'N priester, hy het lief gehad en hy het ons sondes gewas in sy bloed. Wanneer ons by vers 10 kom, is dit nou spesifiek wat Johannes ervaar het en wat hy gesien het toe hierdie Here wat hy baie nou mee saamgeleef het in daai 3 jaar wat die Here Jesus Christus se bediening hier op aarde gehad het. Johannes was die disipel gewees wat bekend gestaan het as die een vir wie die Here Jesus lief was. Hy het aan sy bors gelê by die nagmaaltafel by wyse van Spreuke. En Johannes was een wat 'n baie nou verhouding met die Here Jesus Christus gehad het. Maar wanneer die Here Jesus Christus hier aan hom verskyn op die eiland Patmos, dan is dit te veel vir Johannes, soos ons dan nou sien ook dat hy
soos hy 'n dooie neergeval het. Die eerste ding wat hy van gewaar word is 'n stem soos van 'n bassein. Later lees ons weer eens 'n stem soos van baie waters. Dikwels in die Bybel, in die profeseë, ook in die psalms, as julle nog Psalm 29 sal kan onthou, dan lees ons dat daar 'n baie baie harde geluid was, ook in die boek Exodus met die wetgewing op Sinai. Die klank pas aan by die voorkoms, die gesag. En in Johannes hoor eers die stem wat soos 'n bassein klink, maar hy hoor die stem ook sê vir hom: ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste. Nou daai is natuurlik die eerste en die laaste letters van die Griekse alfabet, bedoelende alles wat in die geskiedenis gebeur het, gaan rondom my, is in my hand, ek is die een wat daaroor beskik, daar's niks voor my gewees nie, en daar sal niks na my wees nie. So, in die lyn van die geskiedenis, kom Julius Caesar en Augustus kom en Nero kom en so gaan ons deur die geskiedenis, uiteindelik kom die pause, uiteindelik kom Napoleon en Alexander die Grote, ek noem hulle nou deur mekaar, maar ook, dink nou 'n bietjie terug in die geskiedenis van die Bybel, die boek Daniël, wat vir ons baie belangrik is om hierdie gedeelte reg te verstaan, en dit is eintlik jammer dat die mens nie die boek Openbaring aangepak het deur eers Daniël te lees nie. Maar julle kan gerus Daniël gaan lees, Daniël 7 en ook Daniël 10, waar hierdie selfde verskyning aan Daniël plaasgevind het. En wat was die doel van daai verskyning? Om aan Daniël te sê wat in die geskiedenis gaan gebeur en wat hy kan verwag. Dit is 'n besonderse troos vir Daniël, soos dit vir ons ook 'n troos is. Die Here is in beheer en hy verduidelik, hy vertel hier aan sy kerk en aan Johannes wat aan die kom is. En hoekom hy hom nie moet bekommer nie. Ek is die eerste en die laaste, skryf wat jy sien in 'n boek en stuur dit na die sewe gemeentes wat in Asië is, en dan noem hy daardie gemeentes. Ek gaan nou nie weer hulle lees nie. Skryf in 'n boek en stuur. Skryf in 'n boek, bewaar, maar ook dra uit. So, die Here se woord is nie daar iets wat in jou hart opkom nie, dit is iets wat vasgelê is in 'n geskrif. En toe lees ons dat Johannes draai vir die eerste keer om te sien watter stem het hom gespreek het. En die eerste ding wat hy sien is sewe goue kandelaars. En aan die einde van hierdie gedeelte is een van daardie wonderlike verklaringe vir ons, waar die een wat praat vir ons sê, maar die kandelaars moet jy sien as die sewe gemeentes. Nou wat was die rol van die kandelaar? Nou is ons weer terug in Exodus. Ons is nou weer terug in Exodus. So boeke wat ons moet vashou in ons reis deur die boek Openbaring, die boek Exodus, die Psalms, die boek Jesaja en die boek Daniël. Laat ons daai vier boeke vashou. Nou is ons terug in Exodus. En in Exodus is die kandelaar, wat die doel was dat die kandelaar moes altyd brand binne in die tabernakel, later in die tempel, as 'n aanduiding van God se ewigdurende lig, en dat waar hy met sy volk besig is, daar is daar lig, nê, die Here Jesus Christus, die lig van die wêreld. Dit is die doel van daai kandelaars, die volmaakte lig wat van God uit uitstraal. Nou hoekom 7? Want die 7 geeste, die 7 kandelaars, daar's nou 7 gemeentes. Elke gemeente
wat in gees en waarheid God aanbid, vandag nog het by wyse van Spreuke sy kandelaar wat daar brand. Dit is die lig wat brand, wat God se lig in hierdie wêreld, in hierdie donker wêreld uitstraal. Onthou julle wat het met Judas gebeur? En toe hy die Here Jesus verraai het, hy het uitgegaan in die buitenste duisternis. Maar waar die Here optree, daar is daar lig en sy gees is lig. So die kandelaars staan vir die lig. En tussen die sewe kandelaars, een soos die seun van die mens. Een soos die seun van die mens. En weer eens, dit is 'n benaming wat die Here Jesus Christus ook van homself gebruik gemaak het in die evangelies. Hy verwys na hom, ek die seun van die mens. Nou, daardie uitdrukking kom ook uit Daniël uit. Daniël 7, waar die seun van die mens aan Daniël verskyn. So kort sien ons iets in die boek Openbaring, die woorde soos die seun van die mens. Later gaan ons lees soos 'n lam wat geslag is. Dis elke keer as ons die Here Jesus Christus vat en ons dink aan 'n blink geslypte diamant met baie fasette. Nou as jy hierdie diamant vat en jy draai hom, dan sien jy hierdie fasette en as jy hom so draai, dan jy hierdie fasette sien hom so draai. So hier is die faset van hom as die seun van die mens. Wat beteken die seun van die mens? Nou, ons kan eintlik baie diep daaroor gesels en miskien te veel spekuleer. Ek dink toe nou aan hierdie gedagte, die seun van die mens, die Here Jesus Christus in Lukas se evangelie, in daai geslagsregister, word Adam die laaste genoem, en daar word Adam dan die seun van God genoem, en die Here Jesus Christus kom dan uit die Adam geslag voort. Hy is die seun van die mens, maar hy kom met al die heerlikheid, met al die gesag wat Adam verloor het, kom hy nou aarde toe om sy werk te doen. So die seun van die mens is hier as die Messias, die een wat gekom het, die een wat werk, die een wat dinge verander. Soos een van die seuns van die mens met 'n kleed aan wat tot by sy voete hang, weer eens gedagte van die hoëpriester se klere in die boek Eksodus, gegord om die bors met 'n goue gordel, direk uit Eksodus. Dit was hoe die hoëpriester aangetrek het, sy hoof en hare wit soos wol, soos sneeu. Die boek Daniël, die seun van die mens wat aan Daniël verskyn het, het so gelyk, maar ons dink ook aan daar in die berg van verheerliking, toe die Here Jesus Christus aan sy disippels verskyn het, sy klere, sy voorkoms, sy aangesig wit. Markus sê geen blykmiddel kan so wit tevoorskyn bring, en daar was so klein, ek wil amper sê voorsmaakie van dit wat die Here Jesus Christus uiteindelik in sy heerlikheid sou openbaar. Geen mens kan eintlik sommer net so na hom kyk nie, want sy voete soos blink koper. Dit ook weer eens uit Daniël 10 uit, Daniël 10 vers 6, en dan ook hy het in sy stem soos die stem van baie waters. Geweldige indruk. Die stem is eintlik op hierdie stadium half oorheers, maar hy sien ook in sy regterhand dat hy sewe sterre. Nou later aan die einde sien ons dat daardie sterre verwys, daar word gepraat van die engele, en ons het heelwat daaroor verlede keer gepraat. Dit is eintlik dan die voorgangers in die gemeente. So daar's die sewe kandelaars, en elke gemeente het 'n voorganger in die Here Jesus, hou hulle vas. En daar gaan 'n skerp tweesnydende swaard by sy mond uit. Daar het ons God die seun in sy oordeel karakter. Die tweesnydende swaard wat by sy mond uitkom. Nou verskeie plekke in die Bybel word daaroor die tweesnydende swaard gepraat, die
Apostel Paulus praat daarvan in daai bekende gedeelte in Efesiërs 6 oor die wapenrusting van die gelowige. Die tweesnydende swaard is iets wat by Christus se mond uitkom, met ander woorde dis soos 'n woord. Dis die woord wat uitkom en daai woord is soos 'n swaard en dit sny. Dit sny tot die lewe en dit sny tot die dood. So die Here Jesus, elders lees ons, hy sal hulle met 'n ysterstaf slaan. Maar die Here Jesus Christus het nie wapens nodig om sy werk te doen nie. Wanneer hy praat en wanneer hy sy oordeel vel, dan is dit 'n tweesnydende swaard wat by sy mond uitgaan. Sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. Dis nou erger as 'n sweisvlam. Jy kan nie daarin kyk nie. En toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete. En weer eens, nou sien ons die karakter van hierdie een wat aan Johannes verskyn, lê sy regterhand op en hy sê vir hom, moenie vrees nie. En hoeveel keer in die Bybel lees ons nie waar God aan sy profete verskyn het, waar hy hulle opgetel het en bemoedig het en opgerig het met daardie woorde, Paulus, Dawid, moenie vrees nie. Samuel, moenie vrees nie. Die profete in Jesaja en so meer. Ek is die eerste en die laaste, herhaling van wat ons sien. En die lewende. Ek was dood en kyk, ek leef tot in ewigheid. Want ons in die begin gehoor het, nê, hy's die eersgeborene uit die dode. Die eersgeborene wat opgestaan het uit die dood en wat nie weer sal sterf nie. Hy sal lewe tot in ewigheid. Sy opstanding is 'n absolute 'n kernmotief dwars deur die Nuwe Testament. Ek leef tot in alle ewigheid. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Later lees ons in die Openbaring boek, lees ons weer daaroor. Ons lees daarvan in Openbaring 3 vers 7 dink ek, waar die gemeente van die Philadelphia aangespreek word en die Here Jesus Christus sê ek hou die sleutels. Met ander woorde, dit is deel van sy oordeel karakter. Hy sluit oop en hy sluit toe. Ons kan meer daaroor vorentoe praat, want ons gaan dit weer kry. En dan die opdrag, die dinge wat jy gesien het, wat is, sowel as die wat gaan gebeur. So ons moet altyd onthou as ons met die boek Openbaring is, sekere dinge was, sekere dinge is en sekere goed gaan gebeur. En dan vers 20, soos ek net nou genoem het, daar verklaar hy die sewe sterre. Sewe sterre is die engele van die sewe gemeentes wat ons nou vertrou en wat ons redelik seker van is, dit dui op die voorgangers in daai gemeentes en die sewe kandelaars is die sewe gemeentes self. En dan kom die briewe een vir een aan elke gemeente in sy unieke omstandighede. En as die Here wil, sal ons dan volgende week begin met die eerste brief, die brief aan Efese. Is daar enige vrae?